Goeiemôre. Ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle die nuwe dag inasem en dat julle weet dat die Vader deur die krag van die Gees jou deur hierdie nag bewaar het. Dit is lekker om weer vanmôre saam met julle te kuier en hierdie nuwe dag tot eer van die Here kan gaan aanvat en dat ek en jy 'n ligdraer kan gaan wees in 'n wêreld wat hierdie lig van Christus so nodig het. Leef die evangelie en gaan doen dit tot sy groot heilige naam en tot sy eer. Vanoggend lees ek vir julle uit Filippense 4 en in die boodskapvertaling sê vers 19 dit vanoggend so mooi: God sal vir julle gee wat julle nodig het. Oh, dit is so 'n beautiful versie. Hy sal vir julle gee wat julle nodig het. Nie wat ons wil hê nie, nie wat ons altyd vra nie. Hy gee vir ons wat ons nodig het. En weet julle, dit laat my vanoggend so dink dat ons saam met God op reis is. En hierdie reis saam met die Here is veronderstel om ons te laat ontspan. Dis veronderstel om lekker te wees. Dit moet bevrydend wees. Dit moenie verdere verpligtinge op jou plaas nie. Dit is nie veronderstel om jou moeg te maak nie. Maar ongelukkig het ons groot geword in 'n kapitalistiese wêreld waar ons geleer is dat ons eers iets moet doen of eers iets moet gee in ruil om iets anders terug te kry. En weet julle, die waarheid is dat God se liefde baie meer te maak het met om te laat gaan as wat ek en jy nog moet bysit. En daarom leer die Bybel ons op baie maniere dat die Here nie eers van ons iets gaan vra voordat hy iets gaan gee nie. Ons hoor eintlik deur die skrif baie meer dat Jesus vir ons sterf om ons te red, sonder dat ek en jy enige iets vir daai lewe kan teruggee. Hy gee eerder sy Gees vir ons as wat ons moet gaan probeer om iets te gaan doen, en hy gee daai Gees vir ons onverdiend. En hy hou ons met die liefde in sy Vaderhand vas, net soos wat ons is. So eintlik vanmôre wil ek vir jou sê, ag, wil jy maar net bietjie ontspan nie, nê? Gaan sit rustig by die Here. Jy hoef nie iets by hom te wees nie, jy hoef nie iets vir hom te doen nou nie. Jy hoef ook nie vir hom iets te gee nie. Jy hoef net te sê, ag Here, help my om in die arms in te val. Want dit wat jy nou is vir die Here genoeg. Want hy is genoeg. En weet julle, Meister Eckhart het gesê dat die geestelike lewe baie meer te doen het met aftrekking as wat dit te doen het met plus. En in jou reis saam met God is minder altyd meer. En daarom kan ek en jy vanmôre met hierdie geruste hart in die wêreld gaan rondloop, dat ons nie frustrasie gedrewe hoef te wees nie. Die Here ken ons. Hy weet wie ons is. So mag ek en jy net ontspan en laat los. Kom ons maak die oor om bid ons. Hemelse Vader, ek ontvang so baie keer nie van U nie, omdat my arms net te vol van myself is. Want ek dink daar's nog so baie dinge wat ek nog na U toe moet aandra, of nog dinge wat ek vir U moet gaan aanbied. Ag Here, help my om my arms leeg te maak. Help my om my hande oop te maak, dat ek net kan ontvang. Ek vra dit in Jesus se heilige naam. Amen. Nou ja julle, ek hoop dat julle 'n wonderlike en 'n geseënde dag verder het. Môre praat ons weer. Totsiens.